Goed, het is nog steeds zondagmiddag, die 6e december. Nee, is het die 6e december? Ei. Ja, dit is. Ei, Lewies met sy datums, maar het is die 6e december. En ons het nou bietjie baie breed gepraat, soos ek altyd maar gewoonlik maak, om vir jou basis te skep van waarom hierdie bekleierij so intens raak, wanneer groepe groot raak, en wanneer baie geld betrokke raak, en wanneer regerings en banke begin betrokke raak en bang is, dat iemand iets reg kry, en vooral onder boere geledere. Jy weet, ek luister nou na Dr. Mani Sol, sy toespraak rondom Oranje, nou skielik verlede week, op 'n symposium, waar hy sê dat Oranje moet ondersoek word, want hulle is net op hulle plaas en hulle het aandele en hulle moet nog aansoek doen vir dorpsstichting en dat die fokus nou moet wees deur die provinsiale regering om op te tree toe in Oranje, omdat daar dan ook dieselfde voorbeeld gevolg word deur Eureka, waar ek betrokke is, by Garry's en saam met hom Adriaan, Dion Harmse, wat die voorsitter is daarso. Goed, is baie interessant, hoe selectief die mens en die regering kan wees, wanneer hy teen mense probeer optree. Ja nee, ek glo daarom, hy weet dat daar Sheikhs informeel reg oor hierdie land is, dat een man sommer op 'n sondagmiddag opdaag op 'n plaasie, hy lyk die bossie waar agter hy gekak het, en dan besluit hy, hy gaan 'n dorpie stig om daai bossie. Nou ja, dis aanvaarbaar. Maar wanneer 'n klompie blankes sê, maar luister hierso, ons wil graag in 'n land waar die regering glad nie na ons kyk nie, in 'n land waar ons nie meer kan werk kry nie, in 'n land waar ons kinders moet oorsee gaan, al het hulle hoeveel grade, kan hulle nie eers hierso medies studeer nie, of hulle kan nie nadat hulle in matriek 8, 9, 15 onderskeidings gehad het, eerst die voorreg hê om te gaan studeer in die rigting wat hulle wil nie, want hulle is nie swart nie. Ok, dis die onreg waarmee ons deel. Dan boonbehalwe dit, moet ons nog deel met goed soos ons kan nie bly waar ons veilig voel nie. Ons moet onderhewig bly aan 'n klomp ouens wat somme net skielik op jou afstorm, jou kar by jou vat, jou uitgooi, jou dalk doodskiet of erg beseer of verlam, of somme net op jou plaas opdaag, want die werker op jou plaas na 30 jaar gee jou weg vir 'n pot lensiesop. Dis die omgewing. En natuurlik het ons nog die polisie, die verkeer, en elkeen wat so korrup is, wat 'n boetekie by jou wil hê langs die pad, omdat jy nou kamptig te laat in die aand rondgery het. Want ons sit met 'n pandemie, wat deur 'n klomp korrupte mense in die wêreld bestuur word, en vir ons vertel, ons is almal so siek. Nou kan ons nie ry nie, ons kan nie bly nie, ons kan nie rook nie, ons kan niks doen nie. Jy het my video daaroor gesien. Ek wag nog dat die menseregte kommissie my kom optel, of ten minste dagvaar, oor die feit dat ek sê die regering is 'n klomp skelms, en dat elkeen van hulle 'n klomp geld steel. Daar is 'n video van die rondte doen, waarin Ramaphosa sê, Eish Magoshule is sy baas. Ons president, vertel dat die man wat die Vrystaat vernietig het, so dat die riool in Bloemfontein se strate loop, so dat die zoo, die dieretuin met Offa, die olifant, wat ek as 'n kind aan mekaar saam met my oupa gaan kyk het, of die twee glyplanke in die parkie, in die dam, daai ronde dam met die fontein, is vol slik en papiere, en die plek waar ek my fietsies rondgery het met robotte, naby Loch Logan, is ook
net 'n klomp gras. Oorgroei hier reg langs die Vrystaatstadion, wat maar eintlik maar dieselfde pad sal loop op die lang termyn. Dan vra ek vir u, is daar nog vryheid van spraak? Is daar nog vryheid van assosiasie? Is daar nog vryheid van waar ek wil bly, met watter kultuur ek wil meng en watter taal ek wil praat? Of is dit nodig dat die regering alles moet opdonder? Alles opneek wat die boer gevestig het in die land en dan ook moet veg soos wat ons tans veg vir Eureka om 'n paar ou mense wat tog net om Vaders naam 'n bietjie rustig wil aftree, net om Vaders naam 'n bietjie bekende mense, bekende gesigte om hulle sien, die natuur kan geniet, die Namakwalandse vars lug, die see. En dan moet hulle nog ook die bedreiging van 'n slopingsbevel hê. Maar die bloody slopingsbevel word nie geveg vir Gugulethu of Soweto of al hierdie plekke wat net opskiet oor nag en al die dorpe in die land wat dood eenvoudig vernietig word nie. En dan vra ek vir jou nou vanmiddag, E.W. de Klerk, waar is jy boet met jou baie sjelkies en al die goud wat jy in die land gesmokkel is, het? Ek vra vir jou, het jy nog 'n gewete oor jou eie boere Afrikaner mense? Of is dit nodig dat Louis Liebenberg so radikaal moet raak, Steve Hofmeyer van die lewe wat in dieselfde jaar as ek gebore is, 3 maande uit mekaar uit? Dit lyk vir my, die kalles van 1964 is van die min mense wat nog die bol sit om iets te doen omtrent ons situasie. Maar nou ja, dan het ons te doen met die swak generasie ook van daai tyd, soos die Isaac Du Plessis van hierdie wêreld. Nou ek wil vir u 'n bietjie vertel wat ek agtergekom het van die media, joernaliste, koerante die afgelope paar jaar. U sal miskien weet dat ek vir Mariska Koetser, die een wat die Wesrand moorde ondersoek het en ook verlief geraak het op een van die latte wat 6 moorde of so gepleeg het. Ek het vir dadelik gesê, ek verstaan nie daai tipe verliefdheid nie, maar dis nie my saak nie. My saak was om die storie van die Namas in Namakwaland te vertel. En ek het dit al baie duidelik gemaak, dat die diamante wat ek kry is nie eers 10% van Namakwaland op die oomblik nie. Ek kry dit van al die ander plekke. En mense vergeet bietjie dat Louis baie gekonnekt is deur baie jare. As jy 'n paar 100 miljoen in jou besit gehad het, liewe vriend, dan dink jy anders as 'n man wat 50.000 rand 'n maand verdien, 2 karre betaal, 3 Maltese poedels aanhou en nou en dan die kat na 'n veearts te neem. Daar gebeur heeltemal iets anders in jou kop wanneer jy 'n quantum leap maak, wanneer jy 'n klomp geld het. En ek kan verstaan, liewe vriende, dat van u wat swaar kry, van hierdie mense, soos hierdie mense Dion Steiger en Andrew Kokemoer en Amelia Reeman, wat kwaad is omdat ek hulle van die groepe afhaal, omdat hulle daar sit en moun en teef. Ok. Ek kan verstaan dat van daai ouens, omdat hulle nog niks in die lewe gesien het nie, regtig nie kan verstaan waarheen Louis met die mense op pad is nie. Ek gaan nou verder daaroor praat in 'n derde video, maar kan ek net 'n paar slot opmerkings in video 2 maak. Maslow se teorie is een van die goed wat geweldig baie dinge verduidelik vir ons. Wanneer ons kyk na die onderste tier, na die onderste laag, na sekuriteit, na klere, na kos, na die tipe goed, sit ons in 'n situasie waar die Afrikaner op die oomblik al hoe meer van hierdie piramide afgeskei word van selfverweesenliking na 'n situasie waar hy moet veg vir oorlewing, kos, klere, sekuriteit, basiese behoeftes. En dit maak die Afrikaner 'n baie moeilike mens. Dankie.